Numeri die 23ste hoofstuk, en ek gaan net een versie met u deel. En is die 19de vers, 'n baie bekende versgedeelte in die woord van die Here. Maar tog is daar baie dinge wat agter hierdie vers, en diepere dinge wat agter hierdie vers insteek as net die woorde wat jy hier lees. Maar kom ons lees hier saam Numeri 23, die 19de vers. En ek wil hê dat u sal moet oplet waarmee hy begin. Hy sê, God is geen man dat hy sou lieg nie. Hoor u gou mooi wat hy sê. Hy sê, God is geen man dat hy sou lieg nie. Luister, kind van die Here, God kan nie lieg nie. God kan alle dinge doen. By God is alle dinge moontlik. Maar as daar een ding is wat God nie kan doen nie, ek wil dit met respek sê, wat nie in God se vermoë is nie, is dat God nie kan lieg nie. En ek dank hom daarvoor dat hy nie kan lieg nie. Anders was hy nie my God nie. Maar die Bybel sê dat God is nie 'n man nie en geen leentaal sal uit sy mond uitkom nie. Met ander woorde, kerk, ek wil hê dat jy moet hoor dat daar is baie dinge wat God vir jou moontlik kan sê, maar God sal nooit, maar nooit vir jou kan lieg nie. Ons lees verder. Of 'n mens se kind dat dit hom sou berou nie, sou hy iets sê en dit nie doen nie, of spreek en dit nie waar maak nie? Daar's 'n vraagteken wat gevraag word, daar's 'n vraag wat gestel word. Wat hy sê, sou hy iets sê en dit nie doen nie? Verder sê die Bybel dat al die goeie woorde wat hy met die volk gespreek het, het hy tot vervulling gebring. Halleluja. Ek wil net gou vir jou my beste Sondagoggend Engels lees. Hoor gou wat sê die Amplified. Hy sê, God is not a man. Dank God. That he should lie. Nor a son of man that he should repent. Has he said and will he not do it? Or has he spoken and will he not make it good and fulfill it? Oh yes. Hoor jy wat hy sê? Sal hy iets gesê het vir jou en sal hy dit nie laat gebeur nie en sal hy nie sy woorde vervul nie? Met ander woorde, luister gou mooi, kind van die Here. Die vyand in die wêreld kan van jou sê net wat hulle wil. Dit maak nie saak nie. Wat God sê maak saak. En as God dit oor jou lewe gespreek het, dan sal dit so wees. Kom, hy help word. Kom aan, kerk. Met ander woorde, luister. Ek wil jou gou ietsie leer, en hier is nou 'n boodskap vir 'n ander tyd, dat die hartseer van die saak is, dat die predikers vandag en mense in die kerk en jou meer vertel van die duiwel en wat hy doen, as wat God se gees kan doen, en wie God se gees is. O ja, nee, ek het geweet, jy kan eenmaal ook sê. Hoor gou mooi, dat my Bybel leer vir my, dat God sal in elke behoefte van my, sal hy vervul, halleluja. Hy wat die goeie werk in my begin het, sal dit voleindig, halleluja. Met ander woorde, laat die duiwel sê wat hy wil van jou. Wat sê God van jou? Hy sê, jy is geseënd, jy is 'n kind, jy is 'n geredde kind van die Here, jy is 'n bloedgewaste, and guess what? There's nothing the devil can do about it. Prys die Here, jy kan sy plek neem, as jy kan. Daar sy. O, genade, daar val die monumente ook. Halleluja. Kind van die Here, luister gou mooi. Ek wil vanmôre met jou baie rustig praat. En ek wil hê dat jy vanmôre vir 'n paar oomblikke baie aandagtig sal luister. Maar ek wil ook hê dat jy vanmôre moet bly raak in jou binneste, omdat jou koning lewe. Hoor gou mooi. Hy sê dat God is geen man dat hy sou lieg nie. Hy is ook nie 'n mense kind nie. Hoor u wat hy sê, luister.
dat die mensdom is onder God onderworpe. God is nie onderworpe aan die mens nie. Hoor mooi wat ek vir jou sê, dat geen mens kan God voorskryf nie. Geen mens kan vir God sê wat hy moet doen nie. God weet wat hy moet doen. Hy is God. Hy weet alles. Hy ken alles. En anders sou hy nooit jou God gewees het nie. En ek wil vanmôre baie sensitiewe saakie aanraak. En verdra my paar oomblikke dat ek glo dat u ook al baie kere met dit te doen gehad, wat mense baie maklik sê, so sê die Here. Maar ek wil dit eintlik vanmôre 'n bietjie nouer trek aan die kerk. En ek wil dit selfs nouer trek aan die predikers, die leraars en hulle wat agterkant sal staan. Dat die kerk en die leraars in die breë dink nie altyd mooi wanneer hulle sê dat die Here sê nie. Dit is die maklikste ding onder hierdie son om te kan sê, is die Here sê, maar hoor gemooi kind van die Here, wat ek vir jou wil sê, en ek wil dit net op rekord plaas. Ek sê nie dat daar is nie mense wat nie hoor wat God sê nie. Daar is werklik waar kinders van die Here wat hoor wat God sê. As hulle eers by jou kom en sê, thus saith the Lord, so spreek die Here, ervaar jy die salwing van die Here, en jy weet dat God die woord vir jou gee, wat hande vat aan sy woord, dan weet jy, dis van God af. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, dat baie maklik het die mense en die predikers gekom en gesê dat God sê, luister kind van die Here, God praat nie so maklik soos wat mense sê, God praat nie, maar ek het 'n waarskuwing vanmôre, wanneer jy staan en jy sê God sê, moet jy seker maak, jy het by God gehoor. Hoor, dat dit word baie maklik gebruik, selfs vir eie gewin. As jy my nie glo nie, kan jy my skoonpa vra. Baie jare terug, staan hy by plek, en 'n man praat met hom, en 'n sekere prediker was ook by die plek wat gesê het vir die man van die besigheid, dat die Here het gesê dat hy die besigheidsman aan hierdie prediker iets moet gee, wat God nooit in sy lewe sal doen nie. Hoekom sê ek so? Want as God vir jou iets sal gee, sal hy klaar met die ander persoon praat, en hy sal daai hart voorberei, in orde vir jou om die seëne uit God se hand te ontvang. Jy het nie nodig om te skimp nie, jy het nie nodig om te bedel nie, want God sal elke behoefte in jou lewe vervul, kerke. Halleluja, groei dit vanmôre. Dat hulle dit selfs gebruik as eie gewin. Met ander woorde, die Here sê, you must give. You must give. Mag ek dit maar sê? Sê amen. Soos ek moeilikheid kry, vat jy het saam met my. Dankie tannie Ens wat saam met my vat, maar luister gou mooi. Dat die kerke leer jou 'n 10-punt saligheidsplan van wat jy moet doen om die hemel te beerwe. En die eerste 5 punte is give. Luister, die kerk se saligheidspunte moet wees dat jy moet bely, jy moet herken, jy moet laat staan, jy moet die Here aanneem, jy moet God dien met alles wat in jou is. Halleluja. Dis die planne, die saligheidsplan van die kerk. Not to give. Halleluja. As jy gee om jou sondes weg te was, is jy op die verkeerde kerke, by die verkeerde plekke. Jy weet as jy kind van God is, wat jy vir sy werk moet doen en gee. Maar luister, ek het nie nodig om in 'n hokkie in te stap en my R10 deur te sit en vra vir vergifnis nie. Ek gaan my binnekamer en sê, o God, my God, vergewe my. Dis hoe dit werk. Ander woorde, dis maklik om te sê dat die Here sê, as God het nie gesê het nie. Ek wil vir 'n waarskuwing rig aan die predikers en aan die mense in die kerke. Ek wil praat met die kerke. Jy moet versigtig wees wanneer jy sê dat God sê en God het niks gesê. Wee jou. Hoor gemooi. Net vir interessantheid.
Die mense wat sê dat God praat so maklik, tussen Maleagi en Matteus, vir om en by 400 jaar sê God nie 'n woord nie. Kom. Vir 400 jaar bly God stil, wat hy nie praat nie. En weet jy wat? Dat God praat nie so maklik, soos wat die mense sê God praat nie. Maar wanneer God praat, dan staan jy ag, en jy toets dit aan sy woorde, en jy sal weet, dat sy woorde, en sy woord, die Bybel, loop hand aan hand, halleluja. Dit is wanneer God praat, dis wanneer God kan sê, so spreek die Here van die leerskar. As jy God se stem nog nie gehoor het nie, wanneer laas het jy jou Bybel oopgemaak, kerk? Baie mense sê, ag, die Here praat nie met my nie. Ek hoor nie die stem van die Here nie. Jy sal nie, want jou Bybel lê so dik onder die stof op die boekrakke. Maar wanneer jy jou Bybel oopmaak, en jy kan dalk bietjie daai stof afblaas, staan die goeie woord nog steeds, van die Here is my herder, en niks sal my ontbreek nie, halleluja. Dis die stem van die herder, en die Bybel sê, dat die skape ken sy stemme, en hulle volg hom, halleluja. Prys die koning van die eeuwe. Hoor gemoei. Ek dat u moet hoor. En ek is ernstig as ek sê dat die mens moet seker maak dat God gesê het, wanneer jy vir iemand sê, die Here sê. Dit is 'n baie gevaarlike terrein waarop 'n mens homself kan bevind. Ek wil vir jou sê, vir 'n oomblik lyk jy dalk soos 'n Here. Vir 'n oomblik lyk jy soos iemand wat die antwoord het, maar die nagevolge is die van 'n verloorder. Hoor gou mooi, wat gaan ek nou vir jou staaf as jy my nie glo nie. Hoor gou mooi, daar is 'n prys wat jy gaan betaal, wanneer jy sê, die Here sê, en die Here het dit nooit gesê nie. Ek kan my lewe getuig, luister, as ek al moes woord vat wat mense en predikers vir my gesê, was ek nie vandag 'n wit boortjie nie, glo jy vir my. Maar wie wat is wanneer God nie 'n inspraak gehad het nie, maar wanneer God 'n inspraak lewer, dan sal hy dit laat gebeur. Hy sal dit vervul, hy sal dit in plek laat val, hy sal voorsien, hy sal nog steeds die dinge laat gebeur. Hoor gemooi, as jy gou, ek gaan jou 'n bietjie huiswerk gee. Jeremia 14, na van die 15de vers af. Jeremia 14 praat van Jeremia wat te vergeefs vir die volk bid. Van die 15de en die 16de vers is die kruks. Hy sê, my vertaling, dat julle valse profete profeteer vir die volk, terwyl ek nie 'n woord gespreek het nie. Halleluja. Ja. Vers 16 sê dit mooi. En dis die gevaar, luister gou mooi. Dis die gevaarterrein wat die kerk en die predikers in die breë op beweeg, is die 16de vers. Hy sê, selfs die volk oor wie jy geprofeteer het, sal vergaan in die strate van Jerusalem. Met ander woorde, luister, kerk van die Here, wanneer jy sê, so sê die Here, en daardie mense vat jou woorde, omdat jy nie by God gehoor het nie, sal God selfs die volk verwoes. Daardie bloede is op jou hande, nie op God se hande nie. Jy het geprofeteer, jy het gespreek, maak seker dat God het dit gesê. In ander woorde, die onregverdige mense kom tot sterwe, omdat jy nie by God luister nie. Ander woorde, miljoene mense stroom die doderyk vandag in, omdat predikers nie vertel dat sin can't enter the kingdom of heaven. Amen. Ag nee, kom maar. Sê nou. Hoor gemooi. Dat hoor mooi. As iemand tot sterwe kom oor jou toedoen, oor wat jy gesê het, as jy nie by God gehoor het nie, gaan lees maar Esegiel 2. Hy sê die bloed is op jou hande, en ek sal die bloed van jou hande eis. Dis 'n aanklag wat God in die kerk het. Ja. Hoor gemooi. Luister. Wat sê die Bybel? En dis hoekom dit belangrik is as jy 'n woord het. Maak seker jy was ingestel op die frekwensie van God se stem. Want
Romeine 14:12 sê dit mooi. Hy sê, want daar is geskrywe, so waaragtig as ek leef, sê die Here, voor my sal elke knie buig en elke tong sal God bely. Vers 12 woord wat sê, so sal elkeen van ons dan vir homself aan God rekenskap gee. Luister, of jy dit wil hoor en of jy dit nie wil hoor nie, of jy dit wil weet en of jy dit nie wil weet nie, moet jy vanmorgen net bietjie afstaan en jy moet weet dat wanneer jy 'n woord vir iemand gee en sê die Here sê, maak seker God het dit gesê, want jy gaan voor God staan en jy gaan verduidelike as God dit nie gesê het nie. Hoor jy kerk, hoor jy kind van die Here, daar die mense se kanse om verlore te gaan is 100% as gevolg van jy wat nie hoor wat God sê nie. Maar as jy hoor wat God sê, sal dan die siel weer by die kruis uitkom, sal die siel weer hoop kry, sal die siel weer vrede en blydskap in die Here ontvang. Halleluja. Wat sê Matteus 12:36? Hy sê, maar ek sê vir julle, dat van elke ydelle woord wat die mense praat, daarvan moet hulle rekenskap gee in die oordeelsdag. Dit laat jou wonder, hoeveel keer het ek en jy nie dalk kind van die Here gesê, God sê, as God niks gesê het nie. Ons almal is skuldig. Kom aan. Ons is mens, man. Hoor mooi. Vers 37, want uit jou woorde sal jy geregverdig word en uit jou woorde sal jy veroordeel word. Iemand stuur vanmôre vir my 'n ding, of nie 'n ding, ek lees vanmôre 'n ding op Facebook. Kyk daar, kan jy gevegte sien wat jy in jou lewe nooit van aangesig tot aangesig gesien het nie. En ek weet nie hoekom ek het moes gelees het of gesien het nie, maar het is 'n baie goeie vriend van ons wat hierdie ding geplaas het en die mense het hom 'n geweldig uitgehaal, maar die prentjie wat op Facebook geplaas het, en ek gaan dit gou in my woorde sê, soos ek nou nie dit 100% korrek aanhaal nie, vergewe my, maar jy sal die boodskap kry. Die prentjie sê, jy kan nie sê dat jy's 'n kind van die Here en 'n prediker en 'n leraar en 'n bloedgewaste kind van God en 'n stryder vir die kruis, terwyl jy homoseksualiteit toelaat agter kansels en in kerke en daardie tipe van dinge nie. En wie wat guess wat die eerste respons wat daardie arme man kry is, don't judge me. Kyk, as hulle vir my wil kwaad maak, dat my reformetertjie daar bounce, moet hulle vir my sê, don't judge me. Ek wil vanmôre vir jou sê, my Bybel leer my vreeslik is dit te val in die hand van 'n lewende God. Ek sal lieweste nou dat die mense my judge en ek begin luister, hoekom hulle dit sê en ondersoek gaan soeke in die woord om seker te maak, ek maak die hemel. Dit het niks met judgment te doen nie, kerk, hoor jy wat ek sê? Dit gaan omdat die woord nie vir jou gepas is nie. Dis omdat jy sonde en ongeregtigheid koester en dit vir jou probleem geword. Ek wil vanmôre vir jou sê, daardie gejudgery gaan eendag in die ewigheid voor jou afspeel en jy gaan wens dat een persoon jou mag gejudge het op hierdie aarde, because the wages of sin is death, en God het dit gesê. Nie ek nie die kerk nie die leerstelling nie jou dominee, jou priester of jou profeet nie. God het gesê dat the wages of sin is death, punt, klaar. Ek wil dit weer sê, punt, klaar. Nie te debatteer wat is reg en wat's verkeerd nie. Die oomblik wanneer iemand anders se sonde wil veroordeel om jou te beskerm, is jy alreeds die verkeerde party. Sê maar een. Oh ja, ons mag mos nie met sonde preek nie, want jy judge. Menseregte het gesê jy judge. Ek wil vanmôre vir jou sê, jou vyand van die kruis, daar kom 'n dag wat jy voor God se troon gaan staan en daardie wat jy sê,
Jou menseregte gaan net voor God tel nie. Dis 'n ronde nulle. Wat voor God gaan tel, is jou naam geskrywe. Is jy gewas met die bloed? Is jy gered? Halleluja, kerk. Dis wat gaan tel voor die troonkamer van God. En therefore, shame and all you mate. Don't judge me. En as 'n heen en weer gegooi ry. Naderhand soos 'n kat geveg op Facebook en hulle mis weer die punt. Nêrens lees ek wie kan hulle red nie. Ag, come on. Ek wil vanmôre vir jou sê, hou op jou geveg Facebook toe vat en begin jou geveg na die kruis toe neem deur die bloed van Jesus Christus. Vergeet om onbenullighede stryde, om te stry oor onbenulligheid en daai tipe van goed. Begin uitkom wie's die redder, wie's die heiland, wie's die verlosser, wie's die koning, wie's die koning van die eeue, wie's die seun van die mens wat gaan kom. Halleluja! Raak besig met Jesus en los die onbenullighede agter. Maar hoor gemooi. Wil hê dat jy gemooi moet luister aandagtig. Dat daar is mense wat nog steeds hoor by God. En daar is nog steeds mense wat jou waarsku en jy sien dit as 'n gejudgery. Daniel, hou op dat mense vir mens sê, jy kan my nie judge nie, net God kan my oordeel. Ja, die Bybel sê God oordeel, maar God het ook mense op hierdie aarde geplaas om jou te waarsku dat jy nie voor God gejudge gaan word. As jy nie wil agslaan nie, sal elke woord wat jy gespreek het, sal die bloed op jou eie hande wees en nie op die persoon wat jou gewaarsku het nie. So ek wil vanmôre elke persoon uitnooi wat hierna luister en wat in hierdie kerk sit. As jy mense waarsku, pas op dat hulle nie judgment voor jou gooi nie, maar doen wat God vir jou sê. Waarsku, vermaan en weerlê. Halleluja. Dis wat God vir die kerk in storie het. Luister, die kerk is nie geroep om te go with the flow nie. Die kerk is die flow. Hoor jy vanmôre, kerk? Die kerk moet weer opstaan en sê, so sê die Here, that no sinner will enter the kingdom of heaven. Of jy dit like en of jy dit nie like nie, of dit jou menseregte is of nie, jy gaan voor God staan, maar die bloed mag nie op die kerk se hande wees nie. God het gesê, sin will not enter the kingdom of heaven. Hou op, agterdeure soek en kort paadjie soek hemel toe. Daar is net een deur. Sy naam is ek is die weg, die waarheid en die lewe. En niemand kom tot die Vader behalwe deur my nie. Hou op verskoning soek en begin God dien. Okay, hoor gemooi. In ander woorde, wanneer die predikers hierdie dinge toelaat, en luister gou vir my, dat daar is niks wat my meer grief as hierdie sagte seuns agter 'n kansel nie. Hy is so sag, baba poeier doen niks aan hom nie. Maar hoor gemooi, kerk, dit word toegelaat en die aanklag is teen die kerk. Ek lê dit aan die deur van die kerk neer, want die kerk het die toegewings gemaak, die kerk het die aanpassings gemaak, en dis die kerk wat uitroep, waar is God? Jy het die aanpassings gemaak. Jy kan of God hê of jou aanpassings. Ek wil vanmôre vir jou sê, dit is daai wit poortjie. Of ons pas in of ons laat God hier wees. Ek kies God bo alle dinge. Ek pas nie aan nie. Ek pas by God aan en God is my God. Halleluja. As hy sê nee, is dit nee. Jy gaan dit nie verander nie. Hebreërs 13:8 sê dit so mooi. Hy sê Jesus Christus is gister, vandag, tot in alle ewigheid dieselfde. Ag, luister gemooi. Ek het dit al gesê, maar gaan dit weer sê. Dat sou hierdie sagtes baie kwaad maak nie. Luister gemooi. Ek wil hê dat elke homoseksuele by die kruis van Jesus uitkom en bloed gewas word deur sy kosbare bloed. Ek wil hê dat God ook hulle siele moet red. Ek wil hê dit moet gebeur, maar jy gaan dit nie goed praat met my nie.
My Bybel sê, dat die, ek gaan dit nou vir jou lees, hy sê dat geen sodomiet sal die koninkryk van God binne gaan nie. Geen een. Met alle respek gesê, as God dit toelaat, moet God nou terugkom en vir Sodom en Gomorra om verskoning vra. Maar luister, my Bybel sê, dat hy is geen man dat hy sou lieg nie. Kom aan, kerk. Sou hy iets sê, en dat sou het hom nie berou nie, of sou hy iets sê en het nie doen nie? Kom aan, kerk. Hy het gesê, dat geen sodomiet sal die koninkryk van God binne gaan nie. Jy kan die Bybel lees en verdraai soveel as wat jy wil, om by jou aan te pas. My Bybel sê, nee. My God sê, nee, punt, klaar. Jy gaan nie jou human rights vir my kom uitblik nie. God sê nee, en as God sê dis nee, dan bly dit nee tot in aller ewigheid. Dis ja en amen. Luister jy kerke, dat ons moet ophou God se arm probeer draai. Jy gaan nooit God se arm draai nie. God wil jou red, hy wil jou bevry, hy wil jou vrymaak, hy wil jou naam skryf. Hou op met God strye en kom by die kruis uit. Sien wat ons is dit. Maar hoor gemooi. 1 Korintiërs 6:9. Of weet julle nie dat die onregverdiges die koninkryk van God nie sal beerwe nie? Dit geld ook vir jou, skindermond. Dalk moet ons bietjie opbou om net te fokus op die sagte seuns. Dalk moet ons bietjie by die skindermonde uitkom. Die kwaadpraters, die sterrers. Die Bybel sê dat jy's 'n moordenaar. En gaan lees maar mooi wat sê die vertaling in Openbaring. Hy sê buite is die honde en die moordenaars verwys dat jy wat mense doodmaak met jou tong en hulle reputasie skade doen. Jy's 'n moordenaar. Ek het vir jou ook nie, net soos die moffie 8, die sagte seuns, die hemel gaan misloop, gaan jy ook met jou skindermond die hemel misloop. Hoor wat ek vir jou sê. Of jy steel en of jy skinder is dieselfde ding. Maar hoor gou mooi. Die verskil tussen 'n skindermond en 'n sodomiet is 'n sodomiet is 'n gruwel in God se oë. Okay. 1 Korintiërs 16. Moenie dwaal nie, ignoreerders of afgoddienaars of egbreekers of wellustiglinge of sodomiete of diewe of gierigaards of dronkaards of kwaadsprekers of rowers sal die koninkryk van God beerwe nie, omdat God dit gesê het. Staan dit vas. Luister jy, kind van die Here, omdat God dit gespreek het, is dit ja en amen. Daar is nie 'n regter voor wie jy gaan staan om dit ongrondwetlik te kan bewys nie. As dit geskrywe is, het God dit gesê, en jy kan die Bybel verander soos wat jy wil. Jy weet wat God het gesê en jy weet wat reg is, so jy moet dit begin doen en toepas in jou lewe. Hoor gou mooi, even my haas. Hoor gou mooi. Nou sê hy, Paulus skryf hierso en hy waarsku jou, dat as jy hierdie dinge doen, gaan jy die koninkryk van die hemele nie beerwe nie. Klaar! Daar's nie swart en 'n grys area nie. Dis of swart of wit. Jy's of in of jy's uit. Maar hoor gou mooi wat sê hy. Maar God het dit gesê, hoor gou. Vers 11. En dit was sommige van julle. Dankie Here, dat dit was. Julle het julle laat afwas. Halleluja. Ag, wie's gewas met die bloed van die Seun, Jesus Christus. Maar julle is geheilig, maar julle is die geregverdige in die naam van die Here Jesus en deur die Gees van ons God. Omdat God dit gesê het, hy sê, dis dalk waar jy was, maar jy is afgewas die oomblikke wanneer jy bely en jy herken dat Jesus red, hy bevry, hy maak vry en hy skryf jou naam nog steeds in die boek van die lewe. Halleluja. Hy sê, maar ek dank God dat wanneer ek deur die Seun gaan, dan vee hy die vorige dinge af en hy skryf 'n nuwe naam. Halleluja, kerke, is jy nie bly omdat God gesê, as jy jou sondes bely, is hy getrou en regverdig en hy sal jou vergewe nie. Dis ook nie wat ek sê nie, dis wat hier die Bybel sê. Hy is getrou en regverdig. Hoor gou mooi.
vas aan sy woord. Amen. En hier kom die ander ding. Ek wil vir hierdie slim professore en skrifgeleerdes en al hierdie ouens vanmôre net gou een dingetjie noem. Jy kan die Bybel 5 miljoen keer oorskryf en herpubliseer. Jy kan uithaal en jy kan insit. Jy kan die woorde verander soos wat jy wil. Dit verander nog steeds nie die oorspronklike opinie en woord van God nie. Die feit, luister mooi, die feit dat jy die Bybel herskryf om by jou aan te pas, bevestig my een ding, jy weet wat's reg en jy weet wat's verkeerd. Amen. En guess what? Jy het die grootste fout van jou lewe gemaak om dit al te gelees het. Want die feit dat jy dit gelees het, besef dat jy dit al geweet. Nou verander jy die Bybel om die menseregte nie te skend nie. Sies vir jou, ek wil vandag vir jou sê, wanneer jy voor God staan, gaan jy nie die 2020 nuwe afgewaterde boekie, wat hulle Bybeltjie noem, gaan vir jou geen gewig dra nie. Maar die Bybel sê, hy het 'n boek geneem en 'n ander boeke. Daardie ander boeke is die Bybel, nie 'n afgewaterde gediggie nie. Dis die woord van God wat sê, dat geen sodomiete sal die koninkryk van God ingaan nie, en die skindermonde, en die moordenaars, en al die dergelike dinge. Luister, jy kan die Bybel herskryf soos wat jy wil. Die fout is, jy weet wat's reg, jy weet wat's verkeerd, maar God se Gees het jou gekonfronteer, en jy wil sy woord verander, jy gaan voor God staan. Jy gaan voor God staan, want daar's mense wat jou gemors lees. Dat die kan totaal nie, maar luister, wees 'n prediker, 'n leraar, 'n kerk wat sê, so sê die Here van die leerskare, daar staan geskrywe, dat ek sal niks byvoeg en niks uitlaat. Amen. Kom maar kyk. Dis wat die Bybel ons leer. Hoor gou mooi. Dis hoekom ek sê, die feit dat hulle die woord aanpas, besef ek, en bevestig dit vir my, dat hulle weet wat's reg, en hulle weet wat's verkeerd. Fout nommer 1, 2 Petrus 2:20, want as hulle, nie jy nie, hulle, nadat hulle deur die kennis van die Here en Saligmaker Jesus Christus, die besmettinge van die wêreld ontvlug het, hulle tog weer deur hierdie dinge laat verstrik en oorwin word, dan het vir hulle die laaste erger geword as die eerste. Ek wil vir jou sê, die grootste fout wat jy gemaak het, is jy moes nog nooit die ou vertaling gelees het nie. But guess what, jy het, en dis hoekom jy hom wil verdraai, om by jou te pas, en om al jou sodomiete gelukkig te hou, om jou koffers vol te hou, sodat jy nie jou Ferrari verloor, jy sies vir jou man, jy mis die goudstad. En al die nuwe bekeerlinge wat inkom om hierdie valse woord, se bloed gaan van jou hande geëis word. So ek dink jy moet begin dink, gebruik die goede wat die Here vir jou bo gegee het, en wend dit aan vir dit wat saak maak en hou op jou slim hou. Ok, ek het geweer, het gaan 'n bietjie reguit wees, so sê my nou. Maar hoor gou mooi. Wat sê vers 21 van 2 Petrus 2? Hy sê, want dit sou vir hulle beter wees as hulle die weg van die geregtigheid nie geken het nie. As dat hulle, nadat hulle dit leer ken het, hulle afkeer van die heilige gebod wat aan hulle oorgelewer is. Maar hoor wat sê hy, vers 22, maar oor hulle het gekom die wat ware spreekwoord sê, die hond het omgedraai na sy eie uitbraaksel, en die gewaste sogge om in die modder rond te rol. Luister gou mooi, dis hoekom ek vir jou sê, kerk van die Here, ons staan op 'n baie gevaarlike terrein in hierdie tyd voor die aanbreek van die koms van Jesus. Hou op die Bybel herskryf en oorskryf en uithaal en byvoeg soos wat dit jou pas. Sit net wat die woord sê. Hy sê, die wat die naam van die Here aanroepe, hulle sal gered word. Halleluja. Hou op kortpad soeke, hou op die sleg goed prate, en weet dat Jesus het gekomme om te red die wat verlore is. Halleluja. Sodat jy kan wees waar hy is. Prys sy heilige naam. Ek wil begin klaarmaak. So voordat jy weer dink om 'n nuwe Bybel te publiseer en om jou opinie in daardie
Ek kan nie 'n Bybel noem nie. Uit te lig nie. Gaan lees gou. Openbaring 22:18 en 19. Hy sê, want ek betuig aan elkeen wat die woorde van die profesie van hierdie boek hoor. As iemand by hierdie dinge byvoeg, dan sal God oor hom die pla byvoeg, waarin hierdie boek geskrywe is. Het jy al gesien hoe melaats is die kerk in Hebreë? Die kerk is veronderstel om die hospitaal vir die gewondes gewees, maar die kerk is meer sieker as die wêreld daar buite. Vers 19, en as iemand iets van die woorde van die boek van hierdie profesie wegneem, dan sal God sy deel wegneem uit die boek van die lewe en uit die heilige stad en uit die dinge waarvan in hierdie boek geskrywe is, omdat God dit gesê het. Hoor jy kerke, dis nie die leerstelling van die kerke of van die afdwing van die dogma van die predikers of die leraars nie, nee, dit staan geskrywe. Hy sê pas op wat jy uit hierdie wetboek uithaal. As jy dit byvoeg of uitlaat, sal hy jou naam uit die boek van die lewe haal en jy sal jou plek verloor in die heilige goudstad. Dis nie my opinie, my siening nie, God het dit gesê. So as jy wil aanspraak maak op die goudstad, hou op dinge uithaal en byvoeg en leef God se woord, soos wat hy vir jou sê. Daar is nog steeds reddinge, daar is nog steeds kragte, daar is nog steeds oorwinninge, daar is nog steeds vrymaking in die naam van Jesus Christus. Kerke, as jy die hemel wil maak, moet jy deur die weg, deur die waarheid, deur die lewe, en sy naam is die woord. Halleluja, gloei dit vanmôre. As jy glo, staan net so 'n bietjie op, jy lyk wie doodgaan. Is jy nie bly nie, kerk? Nie ons kan nie sê ons dien God met 'n afgewaterde woord nie. Luister, die Bybel sê dat die woord lyk maar soms soos 'n digter. Oh, is dit nie so nie? Oh, partykeer is dit nie lekker nie, ek kry net pak slaas, is dit so. Maar hy sê, dit werk 'n heerlik wig van ewigheid uit. Is jy nie bly nie? Ander woord te wees, so staan maak ek klaar die orkes kan so lank voor te kom. Omdat God dit gesê het, sal dit bly staan. Ek wil vanmôre beroep doen op elke prediker, elke leraar, elke kind, wedergebore kind van God. Maak seker dat wanneer jy sê, God sê, dat God dit werklik gesê het. Die manne wat die Bybel so herskryf het ook 'n stelling gemaak dat God het met hulle gepraat. Lieg man. My Bybel sê. En ek gaan dit vir jou lees. Hoor gemooi. In 'n geval. Ek moet net gou kry, ek het hom nou gewaai pas, maar ek wil gou daai versietjie vir jou lees. Hy sê Jakobus 1:17, hy sê elke goeie gif en volmaakte gawe daal van God bo af neer, van die Vader van die ligte, nie diskou ligte nie, ligte. By wie daar geen verandering of skaduwee van omkering is nie. So moenie my vertel dat God het met jou gepraat om die Bybel aan te pas, om makliker te verstaan nie. Nee, dis om jou eie gewete te sis en sies vir jou. Ek het vir jou nuus, jy mis die hemel myle ver. Ek wil vir jou eintlik goeie raad gee, as jy nie Jesus aanneem as jou verlosser en saligmaker en regstel wat jy aangejaag het nie, hou nou op om die Bybel te lees, hou nou op om God te dien, want jy mos jou tyd. Die Bybel sê dat jy mis die hemel, maar ek het vir jou goeie nuus, there is still room at the cross for you. There is still room at the cross for you. En luister gemooi, sy genade is nog steeds groter as die kruis, maar jy moet die stap van geloof neem en sê, o Here, ek het gefouteer, ek het 'n fout gemaak, vergewe my, en ek wil vir jou sê, dat God sal niks teen jou hou nie, want hy sê, so ver as wat die noorde van die suide is en die ooste van die weste, sal hy jou ongeregtigheid en sonde van jou af wegneem, en hy dink nooit weer daaraan nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, kerke, omdat God dit gesê het, vat hom by sy woorde. As jy die hemel wil maak, as jy aanspraak wil maak op die ewige lewe, begin God diene in gees en in waarheid en met alles wat in hierdie woord gestaan skryf. Halleluja. Halleluja, ek is bly. Maar God het dit gesê. Spreuke 23:18. Waarlik, daar is 'n toekoms.
En jou hoop sal nooit verydel nie. Halleluja. Ag, kom aan kerk. Dis nie ek wat dit gesê het nie. Dit staan geskrywe. Hou op kortpad soeke. Hou op sê God het gesê as God nie gesê het nie. Want 1 Johannes 5:12 sê hy wat die seun het die lewe. Hy wie die seun nie het nie die lewe nie. God loop nie met 'n afgewaterde woord nie. Hy loop by sy suiwer ware woord. Ek sou gelyk om te weet, as jy, ek gaan hierdie nou vir jou verniet gee. Jy hoef dit te gee nie. Hoor gemoed. Die enigste manier, hoe jy die werke van die duisternis in jou lewe kan weerstaan, is om te sê, daar staan, geskrywe. Ek wil vir jou sê dat die duiwel ken hierdie Bybel beter as ek en jy saam. Ek wonder, wat hy met jou gaan maak, as jy sê, daar staan geskrywe, uit jou afgewaardede boekie uit. Ek gaan vir jou lag, man. Ek gaan jou doodmaak. Maar wie wat? Wanneer jy by die egte woord van God staan, en sê, daar staan geskrywe. Hy het my die mag gegee, om op slange, en op skorpioene te trap. Ag, kom aan kerk. Is daar niks wat die vyand kan doen nie. Maar daar is soveel uitlatings in die Bybel wanneer jy dit wil quoteer, gaan jy eens weet waar dit staan nie. Jy gaan sê, daar staan geskrywe. O genade, die versies nie daar nie. Het jy 'n probleem? Dit kom weer uit kerke. Ons moet ophou afgewaterde woord soeke en kom by die egtheid en die waaragtige woordheid wat sê, daar staan geskrywe. Jy sal heers oor die magte van duisternis en hulle sal jou nie oorweldig nie. Halleluja. Dis wat God gesê het en dis wat God vir die kerk gegee het. Halleluja. Dankie, Kelly.